Verbruikersleeftydwaarde (TOF) is 'n maatstaf wat die totale inkomste skat wat 'n besigheid verwag om van 'n kliënt te verdien oor die duur van hul verhouding. Dit help besighede om kliëntverkrygingsstrategieë te evalueer en pogings te prioritiseer om hoëwaarde kliënte te behou. TOF verteenwoordig die netto-wins wat aan 'n kliënt toegeskryf word oor hul hele verhouding met 'n maatskappy. Verskaf insigte in die langtermynwaarde van kliënteverhoudings. Help om bemarkingshulpbronne effektief toe te ken met die fokus op die behoud van winsgewende kliënte. Lei pryse, behoud en loyaliteitsstrategieë om winsgewendheid te maksimeer. Faktore wat TOF beïnvloed: aankoopfrekwensie, kliënte wat gereeld koop, dra meer by tot lewenslange waarde. Gemiddelde transaksiewaarde, hoër transaksiebedrae verhoog 'n kliënt se algehele waarde. Kliëntretensiekoers, deur kliënte vir langer tydperke te behou, maksimeer jy TOF. Kliëntverkrygingskoste, laer verkrygingskoste verbeter die winsgewendheid van elke kliënt. Toepassings van TOF in besigheidsstrategie, kliëntsegmentering, identifiseer hoëwaarde kliënte om bemarkingsstrategieë aan te pas en betrokkenheid te prioritiseer. Loyaliteitsprogramme moedig herhaalde aankope aan en versterk kliëntverhoudings wat lewenslange waarde verhoog. Behoudstrategieë fokus op die vermindering van klanteverloop deur gepersonaliseerde aanbiedinge, uitstekende kliëntediens en gereelde opvolgwerk. Inkomstevoorspelling verskaf 'n basis vir die voorspelling van toekomstige inkomste en die stel van strategiese doelwitte. Maksimalisering van kliëntediens, TOF belê in gepersonaliseerde bemarking en kliëntediens om tevredenheid en loyaliteit te verbeter. Ontwikkel langtermynverhoudings deur konsekwente betrokkenheid en vertrouensbou. Kruisverkope en opgraderingsverkope van komplementêre produkte om aankoopwaarde te verhoog. Verbruikerslewenswaarde is 'n kritieke maatstaf om die finansiële impak van kliënteverhoudings te verstaan en strategiese besluite te lei. Deur kliëntebehoud te optimaliseer en op hoëwaarde kliënte te fokus, kan besighede volgehoue winsgewendheid en groei verseker.